Funksionele strukture mag dalk doeltreffend lyk, maar hulle beperk dikwels samewerking tussen departemente. Hierdie geïsoleerde benadering kan projekvordering belemmer, aangesien spanne sukkel om effektief te kommunikeer. Kom ons ondersoek hoe hierdie hindernisse belangrike besluitneming kan vertraag. Funksionele strukture kan lei tot beperkte samewerking tussen departemente. Matriekstrukture kan verwarring veroorsaak as gevolg van dubbele rapporteringslyne. Geprojekteerde strukture lei dikwels tot hulpbronbeperkings as gevolg van geïsoleerde projekfokus. Hibriede strukture kan kompleks wees om te bestuur en vereis noukeurige koördinering. Ondoeltreffende kommunikasie in funksionele en matriekstrukture kan besluitneming vertraag. Struktuurverwante uitdagings moet aangespreek word om projekbeleiding en duidelikheid te handhaaf. Ten slotte, elke projekbestuurstruktuur het nadele wat effektief bestuur moet word. Deur hierdie potensiële probleme te herken, help dit projekbestuurders om uitdagings proaktief aan te spreek. Dankie dat u by ons aangesluit het.